Op Saterdag 15 November lees ek vir ons uit Psalm 27 vers 14. Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Die boek Openbaring eindig met die woorde Maranatha. Nou, Openbaring verwoord die angs en onsekerheid waarmee die vroeë gelowiges gekonfronteer is, toe die wêreld waarin hulle geleef het anders gerealiseer het waarin hulle gehoop en hulle geglo het. En Maranatha beteken kom tog gou. En hulle het gehoop dat die Here tog gou gaan kom en dat dit in hulle eie leeftyd sou gebeur en dat die Here sou terugkom om die onreg aan te spreek en die gebrokenheid onder hulle heel te maak. Tog het die mag van die Romeinse ryk net sterker gegroei en hulle lewens as gelowiges het moeiliker geraak. Here, vat ons asseblief net uit hierdie omstandighede weg. Tog was die bedoeling van Openbaring eerder om gelowiges nie weg te vat nie, maar 'n nuwe perspektief op die lewe te gee, wat hulle bemagtig om te spyte van onreg en hartseer en gebrokenheid, betekenisvolle lewens te kan leef. En dit is waartoe ons teks uit Psalms ons weer vandag toe oproep. Dit bekla nie die dinge wat om ons verkeerd en skeef loop nie, maar hoop op 'n God wat ons altyd in sulke tye bemagtig. Dink daarom vandag anders oor die uitdagings en die probleme wat vir jou voorlê. God bemagtig jou om dit te kan hanteer. Wat sou dit vandag vir jou beteken? Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Kom ons bid saam. Here, leer my om op U te wag. Wanneer my hart ongeduldig raak, herinner my dat U tyd altyd volmaak is. Gee my moed wanneer ek swak voel en versterk my geloof wanneer ek begin twyfel. Laat ek met vaste hoop op U vertrou, wetende dat U nooit laat is nie, maar altyd getrou. Help my om stil te wees voor die Here en om te wag totdat U self my stap wys. U is my lig en my redder. Ek sal nie vrees nie. Amen.